Goeiemôre, liewe broer en suster, op hierdie wonderlike maandagoggend, someroggend, hier in die einde van die jaar. Dis ook die laaste vol week van hierdie jaar, wat ek saam met jou hierdie vroegoggende gaan besig wees. In hierdie tyd van die jaar, dan dink ons aan die paar weke wat oor is van die jaar, en ons dink terug aan 'n jaar wat verby gevlieg het. Wil hierdie week met jou so 'n bietjie stilstaan oor tyd. Tyd vlieg. Geld kan die tyd koop nie. En so kan ek en jy baie nadink oor tyd. Die Here gee vir ons twee soorte tyd waarmee ek en jy mee moet besig wees. Die eerste tyd wat hy vir ons gee is die kronologiese tyd. Die dagboektyd. Die kalendertyd. En die tweede tyd wat hy vir my en vir jou gee is die oombliktyd. Of die momenttyd. Daardie tyd wat ek en jy gebruik in 'n stukkie van 'n sekonde waar ons besluite moet neem oor wat ons gaan doen en hoe ons gaan optree. Ek lees vanoggend saam met jou Prediker 3 oor hoe die Here ook tyd definieer. As ek en jy nou terugkyk in hierdie jaar wat amper verby is, hoe het ons tyd gebruik, ons dagboek, ons kalender, maar hoe het ons ook in die moment die tyd wat die Here vir ons gegee het gebruik. Ek lees net vir ons enkele verse uit Prediker 3. Bekende gedeelte as Prediker skryf, elke ding het sy vaste tyd. Elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Daar is 'n tyd om gebore te word, en 'n tyd om te sterwe, 'n tyd om te plant, en 'n tyd om uit te trek. Tipies die kalendertyd, 'n tyd vir alles, 'n tyd waarin ek en jy kan beplan, waar ons kan terugkyk en kan vorentoe kyk. En dan sê God in hoofstuk 3 vers 11, die onbepaalde tyd. Die tyd wat ek en jy nie vooraf kan bereken nie. As jy in vers 11, God het elke ding gemaak, dat het pas in 'n bepaalde tyd. Maar hy het ook aan die mens die besef gegee van 'n onbepaalde tyd. Ons gaan hierdie week so 'n bietjie saam dink oor die beplande tyd. Elke ding wat 'n tyd en 'n plek het. Ons gaan ook nadink oor die momente waarin ek en jy die tyd wat die Here vir ons gee, reg moet gebruik. Paulus skryf en ons gaan woensdag daarby stilstaan, koop die tyd uit. Maak die beste gebruik van die tyd wat die Here vir jou hierdie dag en hierdie week gee. Kom ons bid oor ons tydsbestuur. Here, dankie dat U vir ons tyd gee. 'N kalendertyd, maar ook die onbepaalde tyd. Daarom bid ons vir hierdie dag en hierdie week, dat ons ook in hierdie week elke oomblik reg sal gebruik, elke dag, elke week, wat U vir ons in ons lewens toevoeg, voluit sal gebruik. Seën vir ons, ook op hierdie maandag. Amen.